Goeiedag. Ek is Gertie Brits en dit is vir my 'n groot voorreg om net jou vandag te kan bemoedig met 'n boodskap van God se liefde teenoor die mens. Die Bybel sê in Johannes 3 vers 16. Dit is 'n welbekende gedeelte. Sê hy die volgende. Hy sê ek lees uit die direkte Afrikaanse vertaling. Hy sê want so lief het God die wêreld gehad die gegeet, so dat hy sy enigste seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Wie jy as ons iemand in ons lewe het wat jy niks meer te doen wil hê nie. As daar 'n vyand in jou lewe is, iemand wat teen jou sondig. Dan dink ons baie keer, ag, ek wens hy wil doodgaan. Ek wens hy's nie daar nie, want hy frustreer jou en hy irriteer jou. Nou dink mooi daaroor. As daar iemand in jou lewe is wat jy sê ek wens hy se lewe vir ewig. Want jy kan nie sien dat jy sonder hom moet leef nie. Hoe wonderlik moet daai persoon nie wees nie. Dit moet 'n wonderlike persoon wees waarin jy waardes sien wat jy sê hierdie is 'n goeie mens en as jy moete wêr dat die wêreld so 'n persoon vir ewig kan hê. Jy moet wil hê dat daai lewe vir ewig bewaar moet bly. Nou kom die Bybel hier en hy sê in Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad. Hy sê nie daar so lief het God die kerk gehad nie. Hy sê daar so lief het God die wat reg leef gehad nie. Hy sê want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige bose seun gegee het sodat hierdie wêreld nie verlore moet gaan nie, maar dat hulle die ewige lewe kan hê. Dit is my baie mooi dat hy daar sê, hulle sê dat hulle gered kan word of net hemel toe kan gaan nie, maar dat hy die fokus plaas op die ewige lewe, 'n ewige bestaan. 'n ewige bymekaar wees tussen ons en God. So God kom en wanneer hy kyk na jou in die midde van al jou probleme, te midde van al jou agteruitgang, te midde van al jou sonde, te midde van al jou verkeerde doen, dan sê hy ek het die wêreld lief. Ek het jou lief en ek het jou so lief dat ek nie kan sien dat jy verlore moet gaan of dat jou lewe tot niks kom of dat jy heeltemal vergaan tot niks nie maar dat jy die ewige lewe kan hê. God sê dat sy droom vir jou is dat jy vir ewig moet lewe. Nou kan jy ooit sê dat iemand vir ewig moet lewe as jy nie tevrede is met hom nie. As jy nie lief is rom nie Die woordjie liefde in Johannes 3 een van die betekenisse van die woordjie liefde daar is om vergenoeg te wees met om tevrede te wees met Die Bybel sê en God is so tevrede met die wêreld dat hy sê ek wil hierdie wêreld se lewe red van agteruitgang en ek wil hulle lewe bewaar vir ewig ek wil nie hê dat hulle moet sterwe nie ek wil hê dat hulle vir ewig by my moet wees. Nou om liefte kan wees vir iets is 'n groot ding want as ek sê ek is lief vir iets, dan beteken dit daai ding doen iets in my hart. As jy sê ek hou van iets, dan beteken dit daai ding bring binne in my emosies en gevoelens en gedagtes te voorskyn wat my eintlik dring, my eintlik so 'n bietjie buite beheer laat sien nou jy dink aan iemand wat verlief raak as daai persoon verlief is dan dink hy net o oh, ek ek wil vir ewig saam met hierdie ou wees of ek wil vir ewig saam met hierdie meisie wees ek het my lewensmaat ontmoet en ek wil vir ewig lewe saam met hierdie persoon ehm um, en jy sal ook sien dat wanneer daai persoon verlief raak dan is amper asof hy nie heeltemal reg uit dink nie hy word oorval net daardie ander persoon op wie hy verlief is se skoonheid se persoon se glimlag. Hy raak heeltemal verlief op daardie persoon. En daardie vir as ons nou die woord kan gebruik verliefheid of om verlief te wees is net sommer 'n ding wat jy besluit om te doen nie. Dit is iets wat met jou gebeur wanneer jy of wanneer iets in die ander persoon vir jou mooi is. So as die Bybel sê, want so lief het God die wêreld gehad en word meer persoonlik maak. As die Bybel sê, so lief het God jou gehad dat hy sy enige seën gegee het, dan beteken dit dat God iets in jou sien wat sy gedagtes en sy emosies so laat opkikker en so vol uh die Engelse woordsel sê energize. Dit bring soveel energie na hom toe dat hy sê ek is bereid om my seun te gee om hulle te red van die agteruitgang en om die ewige lewe aan hulle te skenk sodat hulle vir ewig by my kan wees. As ek dit persoonlik maak, wil ek sê dat God na jou gekyk het en gesê het: "Hy wil hy is bereid om sy seun te gee om jou vir ewig by hom te hê, want hy kan nie sien dat die toekoms uh daar moet wees sonder jou nie, want hy wil sy liefde teenoor jou wys. Nou kan jy vra maar ehm um, hoe kan God 'n sondaar lief hê? Net soos wat jy jou kind kan lief hê wanneer hy iets verkeerd doen. Jy besef dat as jy vir jou kind sê maak jou bed op en hy maak nie sy bed op nie, dat jy nie nou eweskuilik dink, hoe kan ek hom doodmaak? Hoe kan ek hom uit die lewe uitwis? Hoe kan ek 'n vlak graf grawe agter in my erf en hom daar begrawe en doodmaak want ek wil hom nie hê nie. Net soos wat jy liefde vir jou kind het, Al doen na iets verkeerd, want jy besef dat hy is deel van jou. Hy is groter as die verkeerde ding wat hy doen. Net so is die lewende God bewus van jou waarde ver bo jou dade. En dit is waaroor alles gaan. God sal nooit uh vergeet hoe waardevol jy is nie. Hy sal nooit jou ontwerp vergeet nie. Die Bybel sê dat ons is maar net stof. Nou, wat kan jy van stof verwag? Kan jy van stof die ewige lewe verwag? Kan jy van stof verwag om alles reg te doen? Nee, jy kan nie. Daarom sê God, hy weet dat die mens net tydelik is, maar sy barmhartigheid is van ewigheid tot ewigheid. Daarom trek hy jou in sy barmhartigheid in, sodat jy ook kan wees van ewigheid tot ewigheid binne-in sy barmhartigheid. So ek wil vir jou sê, die enigste plek waar daar ewige lewe is, is binne-in die barmhartigheid van God. Amen. Onthou dat God jou oneindig liefhet, dat hy jou nooit sal verwar met jou dade nie en dat hy deur sy barmhartigheid aan jou die ewige lewe skenk, want jy is waardevol vir hom. Amen.